Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie sessie gaan ons ondersoek hoe klaskamerwaarneming die onderrigervaring verbeter deur refleksie en ingeligte besluitneming te ondersteun. Klaskamerwaarneming behels verskeie sleutelfases, insluitend voorbereiding voor die waarneming, aktiewe betrokkenheid tydens die les, die neem van gestruktureerde notas en refleksie agterna. Gereedskap soos kontrolelyste, rubrieke, anekdotiese rekords en reflektiewe joernale help om waarnemings effektief te dokumenteer. Dit proses ondersteun onderrigontwikkeling deur beste praktyke te identifiseer, lesaanbieding te verfyn en begrip van leerderbehoeftes te verdiep. Dankie dat u ons video oor die waarnemingsproses gekyk het. Ons hoop dit het uitgelig hoe waarneming voortdurende groei en verbetering in onderrig ondersteun.